Hallo mense, welkom hier by Make Fun Sport. Dis tyd vir kantlyn en hier gesels ons oor dinge wat van die rugbyveld afgebeur en een van die groot dinge wat die laaste ruk aandag getrek het is die My Players organisasie wat nou 'n saak na arbitrasie verwys het. En hier moet ons daaroor te gesels is Jan de Koning, die redakteur van Rugby 365. Hallo Jan. Goeiedag, dankie en lekker om weer hier te wees. Dit gaan oor die Karibeker, né? Nou die Karibeker is die oudste kompetisie in die wêreld, as ek my nie verbeel nie, en al het raaimaal hulle alles hulle vermoë om hierdie toernooi te red, maar ek voel in 'n mate is die Karibeker nie meer op sy sterfbed nie. Ek is ou skool, so ek wil hom graag ook red. Jy weet ek is maar een van daai ouens wat baie met die Karibeker groot geword het toe daar nie baie internasionale rugby was nie. Maar ek dink jy weet daar's so baie ander rugby in die professionele era en die beroepsera het als die fokus verskuif. Jy weet as jy dink aan die URC en die Europese bekerreeks, die hele fokus het verskuif. So ek verstaan dat die Karibeker het sy waarde in 'n mate verloor. Maar ons het om baie skade berok in die afgelope 10 jaar deur en ek dink al moet super rugby begin, jy weet ons fokus is op ons internasionale kompetisies en nou met URC en die Europese beker skuif die Karibeker al meer agteruit en dit is amper 'n ontwikkelingstoernooi geword en ek dink daai skade is reeds aangerig. Kan ons hom red? Ons kan hom red deur seker te maak al die voorste spelers speel, maar om dit te kan doen het ons nou die situasie wat ons weer kry wat My Players sê hou bietjie vas. Jy kan nie hierdie ouens vir 20 maande aan een speel nie. Wat is dit presies die kruks van die saak wat jy nou aanraak daar? Hierdie toernooi het baie prestige gehad, baie jare was dit een toernooi wat almal na kon uitsien, maar soos jy sê, hy is afgewater, het ontwikkelingstoernooi geword. Nou wil hulle om red, hulle het hom gered eers plek, hulle wil hom skuif, hulle het hom gaan hom skuif tussen van Julie na September toe. Maar hulle wil ook hê van die groot naamspelers moet betrokke raak. Nou eerste plek is, wat is die kanse dat hierdie groot spelers hoegenaamd in die Karibeker gaan speel? Ek dink dit is maar 0 tot geen as jy my vra. Ja, kyk uit 'n beginsel of 'n beginpunt, jy gaan geen Springbokke kry nie, want die Springbokke gaan in elk geval daai stadium in Julie gaan hulle in toetse speel en dan gaan hulle voorberei vir die drie nasies of die rugby kampioenskappe. En dan begin hulle voorberei vir November, jy weet. So hulle gaan in elk geval van Julie af tot in November besig wees. So daar's geen kans dat die Springbokke, jy vat klaar 30 spelers minstens, kom ons sê so 30, 35 spelers vat jy die pool uit. Alhoewel ons weer die helfte van hulle speel in elk geval, so 15 tot 12 van hulle speel in elk geval oor see, so hulle speel in elk geval in die Karibeker nie. Ek dink jy praat van die oorgrote meerderheid URC en Europese spelers. So waar jy wel 'n reeks Springbokke het, jy sien dat die Bullspan kry, kyk jy weet daar's 'n klomp Springbokke soos Marcel Kutse en so wat nie die Bokspan haal nie, maar wat waar kan toevoeg tot die Karibeker. Jy weet ek dink die WP en sulke so in die Sharks sal spelers hê. So jou grens spelers, daai spelers wat net buite kan die Springbok op die grens van Springbok keuse is wat deel was van die herbeleidingskamp en sulke goeiers. So ek dink jy kyk na daai spelers, maar jy kan ook hulle oorwys en ek dink dis waar die groot geveg kom. Is daai top 30 tot 50 spelers wat die aantrekkingskrag is wat jy kan oorbelaai, jy weet. Die ouens wat nou namaak in die URC en die Europese beker, nou wil jy hulle gebruik om die Karibeker se profiel te verhoog en jy kan 'n vrug baie gou ryp druk. Kom ons praat net oor die agtergrond van hierdie hele situasie. Dit is net verduidelik waar kom ons vandaan. Daar's drie partye betrokke hierby en die een party is die My Players ook 'n organisasie wat nou basies na die spelers se belange omsien. Natuurlik SARU of SA Rugby en natuurlik en SARU, die South African Rugby Employers Organisation. Nou ek wil begin by SARU. Wie op aarde is SARU? Ek sien Baron van Graan is betrokke daar, voormalige baas van die Blou Bulls, maar vertel 'n bietjie vir ons wat doen hulle en wat is hulle rol in hierdie hele storie? Wel, dit is eintlik baie eenvoudig. Kyk, My Players kyk agter die spelers. SARU kyk agter die beampte. So jou CEOs, jou presidente, jou administrateurs, hulle kyk agter die werknemers. Dis maar so jy weet so sê so ek nou genoem het, jy weet die ouens wat in die raadsaal sit. So SARU kyk agter hulle en dis waar Baren se betrokkeheid
Hy sit nou al daai. Hulle het ook 'n sê op die bestuur van SARU, net soos baie players deur hulle spelersvereniging sê het op die bestuur. En dis waar die geveg nou maar plaasvind tussen SARU se raadsaal, want Eugene Henning wat die spelers verteenwoordig beklei hard vir sy spelers en hy moet, dis sy werk. Ek bedoel dis waarvoor hom tog immer betaal. So jy weet dis net so goed soos my baas betaal my en ek sê nee, Jessie, ek dink daai webrente is 'n beter plek. Dan gaan my baas my sê daar's die deur, jy weet. En so Eugene moet sy werk doen. En dis waar Barend moet sy werk doen. Hy moet na sy mense kyk want as jy te veel fokus op die spelers het en die beamptes verloor die geveg die hele tyd en hulle word nie agter gekyk nie dan so elke ou beklei maar vir sy eie 'n stukkie van die koek. Ek okay, nou, maar baie players sê nou, die feit dat die Currie Cup nou geskuif het na van Julie tot September toe en die feit dat hulle graag hierdie topspelers wil laat deelneem hieraan, beteken dat hierdie spelers effektief 'n 20 maande periode moet speel sonder enige rustyd. En laas jaar November maand het hulle onderhandel oor en dit was baie positief, hulle gaan tot 'n kompromie kom. Maar jou onlangs artikel het hulle nogal skerp gereageer op dit. Lyk amper of hulle voel hulle is so half van in die rug gesteek dat ja, Saru en Sarjou het omgedraai. En sekerre van hom te sê kom ons bestuur die spelers op 'n individuele vlak. Elke ou kyk as individueel na hoeveel rus hy nodig het, wat ook al. Dat hulle 'n moet maar 'n kombersklousule wil insit wat beteken alle spelers moet vir 20 maande beskikbaar wees en speel ongeag. En dit is wat Sarri nou wil hê. Is Amerite in daai stelling? Ja, kyk, ek sit met 'n afskrif van die my players brief wat uitgegaan na al die spelers toe. So sulke goed het maar geneigtheid om te lek. En ek sit met 'n afskrif daarvan en soos jy reg genoem het, ek het gedeeltes daar waar ek net die moet my jou bronne ook maar 'n bietjie beskerm soms. Maar daar's 'n sinnetjie wat jy nou aangehaal het. Ek gaan hom nou maar in Afrikaans probeer vertaal sonder om te Jy veel lees dit in Engels, geen op probleem. te mors. Die besprekings het aanvanklik baie goed verloop en dit het gewerk na 'n ooreenkoms en dit gelyk of hulle 'n ooreenkoms kry waar en daar's vir my gesê dat die hulle het gewerk na 'n punt toe waar die unies kan besluit per speler of op individue besluit. So speler A kan hierdie maand 'n bietjie rus en speler B kan. So jy kan nog steeds deur die loop van die Currie-beker van daai spelers gebruik maar jy gebruik hulle nie aan een nie. So dit sou op individuele basis 'n grondslag sou hulle die spelers gerus het. Maar toe draai Saru en Sario om en hulle wil 'n klousule inbring wat sê die Unis het die reg om daai spelers reg deur te speel. Hulle basies verwyder hulle daai rus klousule. En soos hy bewoord is, beteken dit dat hierdie spelers kan wat spelers wat in September verlede jaar begin het speel het in die URC en regdeur speel het in Europese beker reeks aangehou het in spele deur Januarie, Februarie, ons nou al in Maart, ons begin April kom al nader. Hulle gaan aanhou want die Currie Cup gaan in Julie begin wanneer die URC klaarmaak, gaan die Currie Cup begin en dan gaan hierdie ouens nog aanspeel. En dan in September dan begin die URC weer. Dan gaan hierdie ouens aanspeel tot Julie volgende jaar Julie volgende jaar, jy weet. So dis die gevaar wat jy loop dat hulle kan hierdie spelers regdeur gebruik en dis wat my players teen skop. As jy toelaat dat hulle deurspeel om dit die Currie-beker wil red, is daar nou 'n in my players gesê, jy weet ons julle omgedraai wat julle aanvanklik oor gepraat het en ingestem het. En nou het julle hierdie klousule en ons stem nie met daai klousule ooreen nie en dis waaroor die arbitrasie gaan. Hulle gaan nou besluit of hierdie nêrens in die wêreld kry jy 'n situasie waar spelers speel nie. En ons is ongelukkig in die unieke situasie dat ons in noordelike en suidelike halfrond speel. En ons Currie Cup reek om 'n gaping te vind. Die enigste gaping wat jy kry is nou in daai rusperiode wat die res van die Europese of noordelike halfrond se spanne rus. Voor die internasionale tussen terwyl die internasionale rugby aangaan, kan die res van die soos die Premier Liga en die Franse top 14 en daai spanne en so terwyl hulle rus wil ons Currie Cup speel. En dit is die groot probleem omdat ons nie 'n gaping het nie.
Die vorige 2 jaar, soos jy weet, het die Karibebeker in die URC dieselfde tyd plaasgevind en die Karibebeker was maar net 'n ontwikkelingstoernooi en 'n afgewaterde toernooi en dis hoekom die borgers nie by daarin nie, want hulle kry nie nou het hulle 'n borg, maar die borg wil sy pond vleis hê en as die borg nie sy pond vleis gaan kry nie, dan gaan die borg wegloop. So ja, ek verstaan Sario se punt dat hulle moet vir die borg waarde gee. Hulle kan nie vir die borg waarde gee as hy selfe tyd sy URC gee nie, want daar's geen waarde daarin om 'n tweede liga span of 'n tweede liga kompetisie te wees en jy ding mee teen internasionale spelers en die Lewis speel hulle onder 20 spelers, die WP speel omtrent 'n C span, die Haie dieselfde in Griek was in die Pumas en daai ouens is die ouens wat in Cheetahs is die ouens wat die kompetisie oorheers want hulle speel nie in die URC nie, hulle kan hulle reg deur die Karibebeker hulle volledige sterk span speel. En dis wat die probleem geskep het. Ons het twee goed wat vir my uitstaan daar. Die eerste ding is ons het nou weer gesien, ons het 3 weke gaping gehad hierso met die URC wat ons nie kon speel nie, ons vol van die 6 nasies byvoorbeeld. En ek het daardag met Dan Schenk gepraat van News24 en hy het my gesê daar's sterk sprake dat die rugby kampioenskap daar kan inskuif om dieselfde venster te gebruik as vir die 6 nasies gebruik. En dit gaan dan waarskynlik hierdie Julie September probleem oplos. Dink jy daar's 'n kans daarvoor? Daar's gesprekke rondom dit. Of Nieu-Seeland en Australië gaan instem is natuurlik 'n ander saak. Jy net onthou hulle Super Rugby seisoen het ook reeds geskuif. Hulle sy Super Rugby seisoen begin nou in Februarie. Juist oor ons daar hierdie gesprek rondom 'n globale seisoen wat almal in dieselfde tydperk speel en almal in dieselfde tydperk rus kom na 'n lang pad. En hulle het nou die Super Rugby reeks het nou reeds geskuif na die begin van die jaar toe. Dis iets wat ons maar toe ons nog daar gespeel het al gedoen het. So jy weet hulle gebruik nou hierdie venster en hulle kan dit doen. Maar as hulle 'n Super Rugby gaan speel dieselfde tyd wat hulle die 3 nasie reeks gaan speel, gaan jy weer met 'n probleem sit. Want ons gaan URC moet speel en van daai spelers gaan vir die Springbokke speel, so spanne gaan afgewater wees. So gaan jy nou soos die 6 nasie reeks af naweek hê en wat gebeur met daai spanne en wat die Europese spanne doen is hulle spelers word uit en uit die Premier Liga het die hele Februarie en Maart dan vir 'n hele 6 weke glad nie gespeel nie. So daar was glad nie Premier Liga rugby nie. So daai hele situasie tensy jy dit so doen dat jy daai blok nou ook nie URC speel nie en ook nie Super Rugby speel nie. Gaan jy nog steeds met 'n ander probleem sit en dis nou maar deel van die pyne groeipyne wat ons het met omdat ons noord toe geskuif het. Die ander ding wat ek geopper het, 'n ander ding wat jy nou gesê het is ja, wat my players het sê het Marita, geen speler kan vir 20 maande aan mekaar speel nie. Ek wil dis net eenvoudig nie menslik moontlik nie. Maar aan die ander kant is hierdie spelers eintlik, ek wil nie sê behoort aan die unies nie, maar die unies betaal hulle salarisse en hulle is groot bates vir die unies en ek is seker die unies bestuur hulle in elk geval sodat hulle nie te veel weet blootstelling kry en beserings bestuur word en alles en dis een van die dinge wat die unies sou sê, hulle voel nie baie gelukkig oor my players se standpunt hier, so nie, want hulle voel hulle kyk na die spelers se belange. Al sê dit dalk miskien op papier, hulle moet 20 maande aan mekaar speel, geen unie sal toelaat dat sy bate so uitgeput word. Is dit reg of keer? Ja, ek dink die van die unies voel dat my players kyk net na die top 50 of so spelers, net die hoë profiel spelers. So dit is 'n groot probleem dat en ek dink dis waar die grieveling is, maar waar dit krap, jy weet. My players dis waar hulle groot geld vandaan kom. Dis daai ouens is belangrik vir hulle. In die hoë profiel spelers is die ouens wat die meeste sê krag hè en daai ouetjie wat net by Griekas of die Pumas plek kry as daar nie 'n Karibebeker is nie wat het hy, jy weet hy die SA beker het ons nou gesien, ek bedoel ek kan nie onthou dat daai naweek enige iets van dit op die TV was nie of enige iemand gespeel het nie en as dit is dit maar jy weet op een of ander kanaal ergste wat niemand gesien nie. Ek het nie wedstryde gesien nie. So daai ou se betaalkrag of sy aantrekkingskrag in terme van salarisse en borge wat hy kan kry of wat die unies kan kry is maar min, want jy kan nie, wil jy as jy die olifante en grens se bulldogs
in 'n wedstryd speel en dis jou enigste inkomste en jy het nie 'n kans om die Currie-beker te speel nie. Jy weet dan is jou aantrekkingskrag om salarisse te verdien is min. So as jy as daar gat nie 'n Currie-beker is nie, het daai ou nie eintlik werk nie. So dit is die ander kant, daar's altyd twee kante van 'n muntstuk. Die een kant is die kopkant waar sê jy weet ons moet kyk na hierdie groot aantrekkingskrag want dis waar die TV geld kom. So ons moet na hierdie spelers kyk want dis waar die TV geld vandaan kom. Maar die ander kant is daai onderste spelers. Hoe hou ons hulle jy weet ons moet onthou dat Mapimpi het gekom van die grens uit die grensspan uit waar hulle hom gekry het en toe by die Haie gaan speel het en selfs met M jy weet so kan jy M so daar kom spelers uit daai unies uit. So ons moenie daai unies toemaak nie. Ek weet ek wil nog verder terug aan die 70s toe ons 22 en 24 provinsies gehad het. Jy weet ons het al klaar verkleineer na 14 toe. Wat het geword van daai ander 10 unies? Die spelers of die voedingsbronne, jy weet daai speler wat vir 'n mynspan op Welkom gespeel het of daarin Bethlehem, jy weet die Bethlehem span, die spelers van Bethlehem, weet om blootstelling vir daar's 'n ouetjie wat miskien nie 'n Kruiwenweg span gehaal het nie, maar 'n bietjie later ontwikkel het en dan kom hy in Bethlehem en dan speel hy vir die Unie en skielik sien iemand hom raak en dan kry. So daai tipe spelers, ek weet nie of hulle nog en dis wat ek vroeër gesê het, ek is ou skool, so ek weet ek wil graag hê ons moet daai ding, maar ek dink daai soos hulle sê that ship has sailed. Ek dink weet daai unies is verlore, daai talent. So as daai ou nie op skool raak gesien word nie, kan ek jou waarborg dat weet hy moet gaan werk. Hy moet maar op 'n plaas gaan werk of hy moet maar in 'n fabriek gaan werk en die kans dat hy nou raak gesien word is bitterskraal. Dit is 'n baie belangrike ding wat jy daar sê, maar en om dit verder te kan kyk dan moet jy sê kyk wat kan gebeur as hierdie arbitrasie nou suksesvol is. Want hulle het nou gesê 'n arbiter moet nou besluit of 'n arbitrator moet nou besluit wie wat eens my players of sorry se argument gaan nou die een wees wat staan. Nou kom ons sê nou maar net argument moet daar wel dat my players suksesvol is. Dan kan een van twee dinge gebeur. Eerste ding is die Currie-beker kan heeltemal afgeskaf word. Die tweede ding is hy kan weer teruggeskuif word. En as hy afgeskaf word en as hy teruggeskuif word, as hy teruggeskuif word, gaan hulle hulle borgskap verloor van SAB wat 26 miljoen rand vir hulle bewillig het. SuperSport is baie gelukkig met die feit dat hulle weer rugby het om te gaan kom wys tussen Julie en September. Hulle gaan nie gelukkig wees nie. So onverwyder gaan dit beteken dat as hy af dat 'n klomp van hierdie spelers wat nou vir die kleiner unie speel of wat gaan dalk nou sonder werk sit. Soos jy nog gesê het, hulle fokus op die 30 of 40 grootste of voorste spelers, maar wat van al die ander ouens wat nou maar journeyman is, moet hulle maar so ouens wat nou nooit gaan Springbok speel of ietsie, maar hulle maak 'n lewe uit rugby uit. Skielik gaan jy maak dat hulle nie meer 'n loopbaan kan hê as 'n rugby speler nie. Jy weet maar 'n voedingsbron, ouens wat klaar is, gaan nie meer 'n werk hê nie. Is dit nie 'n wesentlike probleem nie? Ja, dit is 'n groot probleem. Ek dink as natuurlik 'n derde opsie is dat hulle gaan aan met die Currie-beker sonder daai spelers, sonder die spelers wat nou eintlik moet rus. En jy gebruik nou maar weer soos in die verlede jou derde, tweede en derde rangse spelers. Jy weet die nuwe speel nou maar met 'n klomp onder 20s en jy kry dan gaan die TV-regte in die borg se waarde ook verminder. So hulle natuurlik gaan hulle nie daarmee tevrede wees nie. Maar dis 'n alternatief, maar hoe dit gaan werk? Dis nou maar een van daai dinge, jy weet, ou moet nou maar sien hoe die ding uitspeel. Miskien as kom my players ervoor en hulle kry hulle sin en die unies moet daai spelers vir 'n tydperk rus. Jy weet, jy hoef nie noodwendig die ou te rus vir 2 maande ten volle nie, maar jy miskien met hy 2 weke hier is en 2 weke daar. Maar dit beteken daai rus blokkies kan ingaan in die URC of wanneer dit nou weer in September begin. So jy gaan ernstig moet 'n kompromie vind en ek dink die enigste manier om die saak te beredder is deur 'n kompromie te vind aan albei kante. En as hulle maar aanhou koppe stamp soos beamptes nou soms maar doen, gaan die produk wat die Currie-beker is definitief skade ly, onherroepelik skade ly. En weet ons probeer soos gesê het, hulle probeer die profiel verhoog, maar weet nog so 'n terugslag dan kan jy maar net sowel in 'n glaskas toe sluit en as ek dink iemand het dit een keer gesê die Currie-beker moet nou geskiedenis word. Sluit hom toe in 'n kas en gaan speel vir 'n ander trofee. Ja, ek
Weet, ek kan nie eintlik verstaan hoekom hulle die SA beker ingebring het. Ek verstaan die ons is die stommers en die GWP en die bulle speel nie daarin nie, maar die feit die saak is as jy nou juist probeer om jou spelers te beskerm, dan gee hulle 'n ekstra toernooi. Ja, dit maak nie vir my sin nie. Daai toernooi is meer ongelukkig het hierdie ding nou ontwikkel. So maar die beginsel van hierdie toernooi is dat daai spelers dis gaan volgende jaar of is veronderstel om volgende jaar 'n kwalifiserende toernooi vir die Curriebeeker te wees. So die agt spanne wat verlede jaar in die Curriebeeker gespeel het, gaan in elk geval vir jaar in die Curriebeeker speel indien hy wel plaasvind. Kom ons sê dit so. Indien wel, dan gaan dieselfde agt spanne weer in die Curriebeeker speel. Maar volgende jaar gaan die vier URC spanne, die franchises gaan geskans word en hulle gaan outomaties Curriebeeker toe. Dan gaan die ander 8 spanne, ag ander 10 spanne, my apologie. Ander 10 spanne gaan dan 'n kwalifiserende toernooi speel by die SA beker is. So die SA beker van volgende jaar af is veronderstel om 'n kwalifiserende toernooi te wees vir die Curriebeeker. Die top 4 spanne van die SA beker speel dan teen die vier ander spanne in die Curriebeeker. Wat dan gaan waardig gee aan die SA beker. Hierdie jaar is dit nou baie daar's niks nie en jy weet maar ja. Volgende jaar gaan dit definitief waarde hê want jy speel om te kwalifiseer om in die Karibeer te speel. En dan val die ander 6 nou maar terug af na die eerste liga toe. Maar ek dink ongelukkig moet ons nou eers verby hierdie eerste hekkie kom en oor hom kom en as ons daaroor is dan lyk die pad beter agterna as ons 'n oplossing kan vind vir verjaar en ons kan 'n gaping vind waar die Curriebeeker kan plaasvind en almal is gelukkig en maar die SA beker so ek en ook hierdie ouens moet tans huidig speel hulle nie in enige toernooi behalwe die Curriebeeker of die eerste liga nie. So wanneer die Curriebeeker begin het hierdie ouens vir 6 maande glad nie rugby gespeel nie. Nou kry hulle darm 'n bietjie rugby. En maar jy kan sien dat die Curriebeeker spanne soos Griquas en die Pumas heeltemal te sterk is vir die ander spanne. Ek dink daar's een verrassing gewees die naweek. Maar oor grootte meerderheid hierdie spanne het daai wedstryde nodig. So Griquas en Pumas en Cheetahs en daai ons moet die Cheetahs gebruik het om vir hulle Europese reeks voor te berei, die uitdagreeks in Europa voor te berei. So daar is waarde in die SA beker, so is 'n opwarmingstoernooi as jy dit so wil sien, maar volgende jaar gaan dit natuurlik baie meer waarde hê. Ek wil nou iets vir my vra wat nou vir my uitstaan soos 'n paal hoë water. Hierdie is vir my die oplossing is eintlik ooglopend en dis die feit dat die spelers moet op individuele grondslag bestuur word. Hoekom kan hulle nie net sit en daai kompromie aangaan? Is daar dalk 'n bietjie egos betrokke hierby of wat is die storie? Hulle is so duidelik wat hulle moet doen, maar hulle wil dit nie doen nie. Jy verstaan, hoekom sit hulle so vas? Is daar iets anders aan die gang? Daar is soos in enige raadsaal, ek dink jy het dan ook soos ek 'n paar keer op die blok gewees. In enige raadsaal is daar maar egos en daar is ander politiek betrokke, raadsaal politiek of rugby politiek. En dit is waaroor dit gaan. Elke ou moet nou maar beklei vir sy bietjie spasie in die lewe, die bietjie lig wat hy inasem en hy moet waarde gee vir jy weet sy unie het hom ingestem en hy moet vir hulle waarde terugbring en jy weet as hy terug gaan as hy NDC vir hulle sê ek het die geveg verloor as hy van my volgende skoen ons maar iemand anderste. So daar is daai tipe politiek, jy weet hulle wat kry ons hier uit? Wat kan ek hier uitkry? Wat jy weet dis 'n groot probleem rondom daai storie. So die en onthou net ons het gepraat vroeër van die top 30 of 40 of 50 spelers. En dis waar jou groot franchises, jou top 4 die Leeus, die Bulle, die Haie en die Stormers. Dis waar hulle spelers betrokke is en dis die spelers dis waar die groot bekleierery kom. Jy weet die ouens soos Griquas en Pumas en die olifante en daai ouens in die Griffins. Hulle speel nie in die URC nie, so jy weet hulle spelers kry 'n ruskans. Hulle spelers het in November en so aan het hulle ruskans. Die groter gaan oor daai vier unies wat in Europa speel, wat in Europese kompetisie speel. OK, die verhoor word nou in vroeg April aangehoor of die aansoek of die arbitrator of arbiter gaan se besluit neem in vroeg April. Wat dink jy gaan gebeur? Wat is jou gevoel? Ek dink daar gaan 'n kompromie kom. Ons gaan 'n kompromie sien. Ek dink die beplanning en die TV-regte en daai goed is te ver langs die pad af. So ergens gaan daar 'n kompromie wees.
En ongelukkig dink ek gaan ons weer 'n afgewaterde Karibeker sien. Hulle kan dalk teruggaan na wat my players oorspronklik gesê het, rus hulle op individuele grondslag en dan kan dan sal jy sien dat jy weet speler A gaan vir 2 weke rus of 3 weke rus en hy gaan later in die seisoen. So as jy praat van daar's 10 weke se speel, hy gaan net 5 weke speel. Daai tipe kompromie. Maar sê dat jy 4 kom sê jy het 4 Springbokke of 4 hoë profiel spelers wat jy wil speel. En die eerste jy gebruik 2 van hulle in die eerste 5 weke en 2 van hulle in die volgende 5 weke en al 4 het sy 5 weke rus en dan moet jy net 'n bietjie bestuur wanneer jy by die vroeë stadiums van die Europese bekers kom, jy weet, en rus hulle daar 'n bietjie wanneer jy 'n bietjie meer beweegruimte het. So ja, ek dink dis die tipe dis die enigste kompromie wat ek sien wat kan werk as hulle teruggaan na die oorspronklike ooreenkoms soos deur my players was soos my players voor sê in hulle brief, jy weet. Kom ons gaan terug na daai ding toe. Met daai individuele bestuurding werk eintlik baie goed. Ons het dit gesien by die Bulle en by die Stormers. Hulle byvoorbeeld Willie Roux langer laat speel en later laat rus omdat hy getrou het en alles. Hulle kan dit op 'n individuele basis doen. Dit is niks so duidelik soos daaglik. Hoe hulle die storie moet beredder. Ek sê eintlik jammer dat ek dink die onvermydelike gevolg is hier nou gesê die Karibeker gaan weer eens afgewater wees. Dalk dit nie heeltemal soos wat dit sou verwag het. Ons gaan dalk 'n Marcel sien speel of daardie tipe dinge, maar hy gaan nooit weer die hoogtes bereik wat hy voorheen sou bereik het of gehad het nie. Nee, ons gaan altyd die probleem hê omdat ons in sulke in 2 groot Europese reekse speel. En ongelukkig geld praat en dis die jy weet daai spelers wil geld hê, so om daai groot kyk in ek blameer hom nie, maar soos Jake White gereeld vir ons sê, daai spelers moet terugkom na Suid-Afrika toe. Dan kan ons spanne meeding. So ons daai spelers nodig. Om daai spelers te kry moet jy geld hê. En om daai geld te hê, moet jy in daai reekse speel. So dit help nie jy sê vir daai spelers hulle moet Karibeker speel en ons sukkel in die Europese reekse nie. Jy moet goed in die Europese reeks, dan kan jy borg jou meer betaal, jy kan die spelers meer betaal, jy kan meer spelers teruglok na Suid-Afrika toe. So die einde van die dag is dit maar jou plaaslike reeks die Karibeker wat die meeste gaan lei daaronder. Dankie Jan. Dit is baie interessant geweest. Ek hou altyd van hierdie stories agter die skerms wat in die raadsale gebeur en alles en ek dink dis 'n groot mate soos ek gesê het, maar ego gedrewe hierdie hele storie. Ek's baie nuuskierig om te sien hoe dit gaan uitdraai. Nee, is net 'n plesier en ja, dit is altyd maar raadsaalpolitiek is iets wat nie gister gebeur het nie. Dit kom daal van jy weet ek sê ek's nou baie ou skool, maar jy weet ek het in die 80's in 'n paar van Louis Leitz se raadsaalvergaderings gesien. Jy weet en ja, jy weet as jy nie 'n sterk leier het nie, gaan jy sukkel met hierdie probleme. En ek dink in geheel SARS se leierskap en ek wil nou nie mense in die gesig vat nie, maar ek dink in geheel SARS se leierskap is nie sterk genoeg nie. Daar's nie 'n sterk genoeg persoon aan beheer wat vir die mense soos Doc Leit altyd of vir Jan Picard altyd wil kon sê het of Robert Denton wil kon sê het luister. Jy weet hulle ek weet byvoorbeeld dat Louis Leit die aand voor 'n groot vergadering het hy die mense bymekaar gekry. Dan sit hulle vir 'n halfuur of 'n uur en dan praat hulle. En die volgende aand het sy vergadering van die openbare vergaderings gehad het. Nooit meer as 20 minute gelos nie. As enigiemand te veel praat en Louis hom afgesny en aangegaan en daai besluit is die vorige aangeneem agter 'n geslote deur en hy het besluite geneem wat in belang was van rugby. Dis hoekom ons aan die begin van Super Rugby en ek weet ek praat nou 'n bietjie langer maar aan die begin van Super Rugby het Suid-Afrika die beste baat gevind by die reëlings, die geld, die TV-regte en al daai goeders want jy het 'n sterk leier gehad. En toe Louis Leit uit die prentjie verdwyn het, ongelukkig het ons daaronder gelei want toe het New Zealand en Australië sterk na vore gekom en hulle het oorgevat en ons het aan die agterspeen gesuig en dis hoekom ons uiteindelik uit Super Rugby is want ons het nie meer iemand gehad wat kan opstaan teen daai bullies nie. Ja, ons het nou die dag 'n video geplaas oor wat Louis Leit gedoen het, die rol wat hy gespeel het toe rugby professioneel geword het. Dit is baie interessant. Die oproep wat hy gemaak het na die televisieprogram wat lewendig uitgesaai word, daai tipe dinge. Dit is baie interessant. Ek moet kyk aan hom. Reg Jan, dankie. Ons sal weer gesels. Ons wil 'n bietjie gesels oor die Rooi Disa, mense wie hulle is en waaroor hulle gaan. Jy het 'n baie interessante reeks artikels op Rugby Fishing Spark. Mense moet asseblief gaan kyk daarna. En ons gaan binnekort daaroor ook gesels. Dit sal lekker wees. Dankie man. Dankie.
So praat binnekort weer mense, kyk uit vir daai video's wat ek van genoem het en dan gesels binnekort weer. Groetnis.